Hallo vrienden. Vandaag is de laatste dag van augustus. De 31ste augustus 2020. Gister, die 30ste augustus, het ek besluit om naar een gemeente te gaan, om bietjie te gaan kyk hoe werk het nou. En wat ek instap by die deur, ek is 2 of 3 minute laat, kyk allemaal natuurlijk om, om te sien wie is hierdie vreemdeling. En as jy nou inkom, dan word jou handjies nou gespuit. Jy moet jou masker aan hê. Jou naam word daar in 'n boek geskryf met jou volle adres en jou van en selfoonnommer en selfs jou ID-nommer. En nou gaan sit ek daar in die bank en ons is allemaal so ver uit mekaar uit. En ek dink ons onderdruk die Heilige Gees op die oomblik. Want die een ding wat God wil hê van ons af is om hom te dien, om te eer en om te prys, om te loof. En daar is nie 'n lekkerder manier eintlik as ons mekaar se hande vat en saam sing en juig nie. En ons sing 2 van my gunsteling liedjies. Maar jy sing het nie deur jou masker nie, jy sing het nie hardop nie, jy sing het in jou kop terwyl jy orgel speel. En dit bedroeft my meer. Want as 'n jong seun in die laerskool het ek altyd na skool op 'n woensdagmiddag gou daar by die NG Kerk ingegaan en die kinderkrans bygewoon. Alhoewel ek nie in daai kerk was nie. Ek het net 'n begeerte gehad om die Here te dien al die jare. En ons sit met ons boekies voor ons met die woorde van die liede. En ek kry 'n pyn in my hart. Wat die lied is gesang 28. Kom. Dank nou almal God. Met hart en mond en hande. Loof hom wat wonders doen. Tot in die verste lande. Van vroeg, van kindsbeen af, het hy ons trou bewaar. En tot vandag toe nog, geseën en gespaar. O God, so ryk en goed, gee ons so lank ons lewe. Altyd 'n blye hart. As dit u wil is vrede, laat u genade ons beveilig teen gevaar, in donker ure ons van struikeling bewaar. Dit was die een lied. Almal aanvaar maar hierdie ding wat aan die gang is, en ek sien al hoe meer Christene vat dit baie ernstig op. Terwyl ek as 'n Christen dink, hierdie hele ding is 'n groot klug. Dit is besig om ons finansiëel te breek. Dit is besig om ons mense in 'n depressie in te sit. Ek myself het laasweek 'n prokureursbrief gekry. Hulle wil my voertuig vat. Ek sit met huweliksprobleme. Amper 12 jaar. En wat kan ek doen? Behalwe net om op God te vertrou. En om my mense te waarsku en te sê dat hierdie ding is verkeerd. Dit wat hulle teen ons doen, is besig om ons te breek. Is besig om ons te verniel. En die meeste van ons aanvaar het, ons gaan staan in die winkel, het hulle ons koppe maar daai dingetjie teen ons kop druk om te kyk wat is ons temperatuur, ons hande te spuit. Wat help het?
Wat help het? Wat voorkom dit? Dit voorkom boggerol. Het is bezig om die mensen te breinspoel en gereed te maken voor iets groters. Ierland was die eerste ene wat rarig opgestaan het nou, teen hierdie hele ding. En als andere landen wat volg. En als ons als christenen nie gaan beginnen opstaan nie, en wereldwijd beginnen naar elkaar kijken en sê, dit is nou genoeg. Die bose machten het geen macht oor ons nie. Dit is tijd om op te staan en rechtvaardigheid. Je weet hoe Daniel en zijn vrienden weier om voor een standbeeld te kniel. Was hulle gestraf deur die koninkryk. Zijn drie vrienden was in een warm oond gegooi, maar nie haar van hulle lui was geskroei nie. En dit is wat God, die God wat ons aanbid, die God wat ons, vir wie ons moet dien, die God voor wie ons onszelf moet ootmoedig, en vra om ons te vergewe vir ons dade, dit is wat hy bereid is om vir ons te doen. Ek weet als duisende, duisende van ons mensen wat bezig is om hulle werke te verloor, wat procureursbrieven kry. Ek lees saterdag een artikel van een ou wat geadverteer het vir 'n administratieve werk. En hy sê, elke jaar voorheen as hy so pos geadverteer het, was omtrent so 40 of 50 aansoeke. Maar hierdie keer het hy binnen 2 dae 1100 aansoeke gekry. En mense stuur vir hom e-mails met foto's van hulle families en sê asseblief help, ek kan nie vir my familie sorg nie. Ja, en mense soos ek is bekommerd oor dit wat ek verloor. Geliefdes wat teen mekaar draai. Maar daar is mense daar buiten. Ons mensen, wat het veel erger het, en ons doen niks. Ons gaan vier maal ons handjies aan die winkel, en ons sit maar ons maskerkies op. Die tijd het opgedaag, dat ons opstaan en iets doen. Ophou terugstaan om geboelie te word. Het is tijd dat ons ruggraat kry. Het is tijd dat ons weer mannen is. Wat nie net praat nie, wat nie net op 'n sleutelbord tik nie, maar doen. Mense, Matteus 24 het Jesus se disippels na hom gekom en gesê, Here, wat is die tekens van die eindtye? En die eerste ding wat Jesus gesê het, was pas op, moenie mislei word nie. En jy weet, dit wat die disciples gevra het, hulle het vir ons ingestaan daar. Dis die vraag wat ons moet vra. En dit wat Jesus geantwoord het, is die acties wat ons moet doen. Dis die acties wat ons moet vat. Waar is al hierdie intelligente mense, die prokureurs? Staan op van jou gat af, man, en begin iets doen. Staan op jou mense en beklei vir wat reg is. Moenie mislei word nie. Moenie die twak vat nie. Maar staan op. Kry ruggraat.